Betsy verseningsvideo's vir prinsessies wat in bediening staan, week 19. Ek en al vir 2 jaar het die intense begeerte om die Camino te gaan stap, sommer die hele volle reis van 55 dae, soos die liedje I Can Only Imagine. In die 55 dae pelgrimsreis, hoeveel dinge God vir my gaan uitwys, dit sal hemels wees, maar tot op daardie punt wat ek die Camino kan gaan stap, so'n intense pelgrimsreis, bid ek sommer nou dat God ook al die tussentijd sal gebruik en vir my eie persoonlijke Camino dagelikse route sal uitwys, om vir my die oor te gee hier in die sonnige Suid-Afrika. En dis ook my wens vir jou, mag jou grootste diepste bucketlist items waar word, maar tweedens, voor die reis, daarop dat God ook daar die voorbereidingstijdperk sal gebruik, om vir jou die seëninge te gee, sommer van hierdie punt af vorentoe. It's a very simple existence, and it's a very addictive kind of existence. You get up in the morning, you put everything you own into one bag, and you walk. Pourquoi tu fais le chemin avec maman? Parce qu'on n'a pas le choix. Nog een film inspiratie is die een van Captain. Ken je die film? Indien nie, doen jouself 'n gunst en gaan kyk het gerus. Die jong meisie wie sy lewe gemors is. Iemand probeer haar te help om vir haar Rick Warren sy Purpose Driven Life boek te gee. Daardie aand word sy gijselaar van 'n wrede moordenaar en verkragter. Op 'n stadium vanuit verveeldheid begin sy die boek te lees. Later versoek die krimineel dat sy ook die boek vir hom moet hardop lees. Daar later gee die krimineel homself in. Sy is aanhaal. Mag ons ook die saaitjies wat ons gee, deur om boeke, films, boodskapies vir prinsessies wat sukkel, ook so 'n tsunami impak of so 'n atoombom impak te hê in die mense se lewens in wie ons investeer. Ek dink eendag in die hemel gaan ons 'n oomblik hê waar God vir ons wys watter invloed het ons op die mense in ons se lewens gehad. Hierdie oorspronklike vrou wat vir haar die boek gegee het, sommer hierdie kant van die hemelgordyn besef watter tsunami of atoombom impak sy gehad het op die jong meisie se lewe. Hey baby girl, I love you. I love you too. I'll send my prayers for you. This car. I lost everything. My husband's dead, and they said I was an unfit mother. Took away my little girl. Have you heard of this book? Help me. You're late, Ashley. Lady dropped this off for you. When I heard I had a son. My seëning vir jou hierdie week is, mag jy volkome blydskap hê. Mag jy een van daardie onmoontlike oomblikke hê wat jy net nie kan ophou giggel nie. Wat iets so radikaal snaaks is, dat jy net wil giggel soos 'n klein dogtertjie. Mag jy eie persoonlike Trevor Noahs of Jeff Downs in jou lewe hê, wat jou net sommer laat skater lag. Ek het 'n vriendin, ons eie persoonlike arts en crafts minister van Betsewer, wat my so gereeld tot uitbars van die lag, met haar unieke, snaakse, sê dinge. Wanneer sy by jou is, lag jy altyd en gereeld. Sy vertel, hulle het iewers heen gery, waar haar laerskoolseentjie so 'n groot pieps gehad het, dat sy kiestande alreeds rugslag begin swem het. Sy is my eie persoonlike Trevor Noah. Mag jy oomblikke kry wat humoristies is, dat ons meer stories versamel van lag en blydskap wat ons rondom die braaivleisvuur kan uitdeel. Meer stories is dit as wat ons stories van politiek en korrupsie doen. Mag jy 'n geseënde week hê.